Uitsa, slimmer werk begin hier. Hallo en welkom by Uitsa. Ek is Piet en ek wys vir jou hoe om AI prakties te gebruik in jou werk, jou lewe of jou besigheid. Vandag gaan ek vir jou wys, jammer, hier's net 'n noodberig wat hier deurkom. Laat ek net gou hoor wat gaan hier aan. Folks, Pete, tremendous guy, tremendous, the best. Nobody explains AI like Pete. Nobody, believe me, and many people are saying it. Big, strong men, tears in their eyes, they come up to me, they say, "Sir, Pete is the greatest. The fake citations in that policy, not Pete, never Pete. We love Pete. Thank you, South Africa." Ja, so baie belangrike nuus. Vandag wys ek vir jou hoe om jou stem te kloon. Waarvoor sal mens dit ooit gebruik, dink jy? Ag, baie goed. Jy kan dit gebruik om agente mee te bou wat op fone kan praat. Jy kan dit gebruik om stories te lees. Jy kan dit gebruik basies vir enige iets waaraan jy kan dink wat jy jou stem kan gebruik. Jy kan basies jou AI tweeling gebruik. So ons gaan inspring hierso en wat ons vandag gaan gebruik in die eerste deel is 11 Labs. So dit is basies 'n app of 'n webtuiste waar jy klomp verskillende goed met 'n stem kan doen. Jy kan sound effects doen, jy kan jy weet, foto's maak en video's, jy kan stemme verander, jy kan musiek maak, jy kan letterlik soos transkripsies doen waar jy praat en dan word dit in 'n teksformaat vir jou ingesit. Dit is regtig 'n baie nice app. So kom ons begin. So as jy jou stem wil kloon, dan gaan jy na Voices toe hierso en dan gaan jy, kom ek wys net eers gou vir jou. Hierso kan jy sien jy het klomp stemme wat jy ook kan gebruik op 11 Labs. So daar's baie bekende stemme wat jy kan gebruik. Veral vir advertensies en sulke goed gebruik ek dit nogals baie vir die Engelse mark. Die Afrikaans is daar nog nie so baie opsies nie, maar daar is wel stemme wat lekker werk met Afrikaans. Okay, so kom ons sê create voice. Hier gaan jy nou kan sien 'n voice design. Dis waar jy basies gaan beskryf hoe 'n stem moet klink en hulle maak vir jou 'n stem. En dan is daar instant voice clone. Dit is jy het 10 sekondes van waar jy praat nodig en dan clone hulle jou stem. So dit is so half net 'n average manier hoe om jou stem te kloon. Hierdie professional voice clone is 'n storie, jy kan ten minste 30 minute se audio sit, so wat ek gedoen het vir Isak Du Plessis van Nuuspot. Sy stem is nou hierso. Jy kry net een per rekening wat jy kan doen, so ek het hom nou klaar gevat. Maar ek het basies 2 ure se audio opgelaai en dan vat dit so dag en dan kry jy die stem terug en dit is wat hy gebruik vir sy nuusberigte, bulletins op Facebook van tyd tot tyd, sê altyd AI nuus. So kom ek gaan vir jou vandag wys die instant clone. Jy kan nou oplaai hierso. Ek het sommer my stem audio gevat van een van my video's af en sê next. Dan kan ons sê Piet. Ons sê sommer net Piet Toets. Language Afrikaans. Toets. Dan sê so. So as jy daai verskriklike stem clone doen, is dit baie meer streng. Soos wat ek met Isak gedoen het, want dan moet jy dit eers verifieer. So ek moes vir Isak kry om te kom praat, jy weet, 'n paar sinne te lees sodat hulle kan hoor ons kloon nie sommer net enigiemand se stem nie. So hierso kan jy nou sien daar's hy klaar. So jy kan generate speech, speak with yourself of narrate a story. So kom ons sê sommer net generate speech. Okay, so nou hier kan jy intik Piet Toets. Hier kan jy die modelle kies. So ons is nou op 11v3, language override, dan kan ons sê Afrikaans. Okay. Hierso kan jy byvoorbeeld sê dat hy meer kreatief is, dan gaan dit dalk bietjie minder klink soos jy, maar daar's meer emosie, okay? Hierso gaan hy, as jy hom daar sit byvoorbeeld, gaan hy perfek soos jy klink, maar daar's niks emosie nie, dis basies 'n robot. So kom ons kyk hierso wat kan ons sê. Ons sê hallo almal. Ek is Piet. Dankie dat julle die video kyk. Ons maak hom sommer kort. Dit sê ons "generate speech". Hy gee vir jou twee opsies. Dat julle die video kyk. Gaan hy. Hallo almal, ek is Piet. Dankie dat julle die video kyk. So nie te bad nie, maar dit is die instant clone gaan nooit so goed wees soos die ordentlike, jy weet, die volle clone waar jy baie lang audio kan oplaai en dan vat dit so dag, dan kry jy basies 'n stem terug wat 90 95% soos jy klink. So, dit is 11 Labs. Dis redelik maklik om rond te speel. Iets wat ek baie gebruik, is die sound effects. Jy kan enige sound effects insit of vra vir sound effects, soos byvoorbeeld 'n crowd at a rugby game and the crowd shouting "Bokke", het ek sommer daar probeer vir 'n ander advertensie. En dan is daar nou 'n klomp goed. Jy kan byvoorbeeld city sounds insit. Dan gaan hy vir jou so iets gee. So dis lekker agtergrondklanke vir as jy iets nodig het. Daar's animals. Daar is regtig so baie wat jy kan doen. Kom ons vat hierdie een. Lekker. Dit is dan basies dit. Daar is ook, so 11 Labs betaal jy voor. Ek dink ek betaal nou $20 'n maand of so iets vir 11 Labs, maar ek gebruik dit redelik baie. Daar is gratis opsies ook, maar hulle werk nie so goed met die Afrikaans nie. So jy kry 'n ding met die naam van VoiceBox. Dit is basies 'n open source of hoe kan ek sê, 'n oop bron voice cloning wat jy ook kan doen. Dit werk ook redelik maklik en daar is natuurlik geen reëls nie. So ek het 'n Chinese AI model op my rekenaar, daai Qwen TTS 1.7. Jy moet 'n redelike sterk rekenaar hê as jy hom wil hardloop, maar jy kan kleiner modelle soos die 0.6 ook oplaai. Hulle is net so goed. En dan kan jy byvoorbeeld die Whisper Base gebruik vir die transcription. So wat gebeur as jy hierso 'n voice create, kan jy record of jy kan upload en dan moet jy net die korrekte teks. So as daar in die audio clip is sê "Hallo, ek is Piet", dan moet hierso staan "Hallo, ek is Piet". Hy's baie swak met Afrikaans, so ek het nog net die Engels gedoen met hom. So as jy kan sien hierso, kom ons sê "for showing us how to clone your voice. From me, Cyril, and all my fellow South Africans." So kom ons kyk gou hierso. Sê "generate speech". Sorry, my Engels is nie vanoggend te fresh nie. Daar gaan hy en dit is lekker, dit hardloop op jou eie masjien. Dis wat lekker is van die Chinese modelle. Hulle is redelik bruikbaar op jou eie masjien waar jy byvoorbeeld nou nie 'n ChatGPT op jou eie masjien gaan kan hardloop nie. Hulle maak dit in elk geval net die showing us how to clone your voice Daar, from me, Cyril, and all my fellow South Africans. Ah, sy. So dit is basies dit wat ek wou gesê het, is byvoorbeeld soos jou ChatGPT en daai goed. Hulle het open source of oop bron modelle, maar dit is hulle ouer, swakker modelle en dis nie eintlik 'n nut nie. Die enigste een wat nogals goed is, is Google Gemma. Dit is 'n oop bron model wat jy op jou masjien kan aflaai en gebruik op jou masjien. So jy het nie 'n subscription nodig nie. Jy hoef nie geld te betaal nie. Jy kan dit gebruik op jou eie rekenaar vir net vir wat jy wil. Dankie dat julle gekyk het. Ek is Piet. En as jy enige vrae het of enige idees het vir 'n video wat ek vir jou moet maak, laat weet my wat jou probleem is en ek maak vir jou die video en ek wys vir jou hoe om dinge vir jouself makliker te maak. Julle moet 'n lekker week hê. Ons praat weer Vrydag. Groete by die huis. Bye bye.